Die woord van de Heere kom naar ons toe vanochtend uit Psalm 3. Een psalm van David toe hy vir sy seun Absalom gevlug het. Ek het so baie vijande, Heere, baie kom in opstand tegen mij. Daar is talle wat van mij sê, van God kom daar vir hom geen hulp nie. Maar u, Heere, beskerm mij aan alle kanten. U herstel my eer en aansien. As ek na die Heere roep, antwoord hy my van sy heilige berg af. As ek gaan lê, slaap ek goed. Ek word ook weer wakker, want die Heere sorg vir my. Ek is nie bang vir tienduisende mense wat van alle kante af op my toesak nie. Kom toch, Heere, help my, my God. U het nog altyd my vijande se mag verbreek. U het die aanval van die goddeloses afgeslaan. Hulp kom net van die Heere af. U laat het goed gaan met die volk. Dit is die woord van die Heere. Die tekst wat ik daar geflits het op die scherm kom uit die Bijbel wat ik bij mijn opa geërfd het, so in die Nederlands van julle mag het ook herken. Lieve vrienden, ons is bezig met een reeks, een seizoen oor gebed en die thema is gebed is een hart van liefde. En ons het die eerste twee sondae gesels oor Psalms 1 en 2 en ons het gehoor dat die meest basiese definitie, die meest basiese verstaan van gebed is dat gebed antwoord is op God. God neem die initiatief. Enige gebed is altyd om te antwoord op God. God praat met ons deur die woord, hy praat met ons deur sy wet, hy praat met ons deur die natuur, want weet nie al die grootheid van God in die natuur beleef nie, deur die geskiedenis, deur dinge wat in die wêreld gebeur, deur mense, dikwels die mees onwaarskynlike mense. Maar om te bid is nooit om die eerste woord in te kry nie. Gebed beteken dat God altyd die eerste woord in kry, en dat gebed is om te antwoord op God. Nou kom ons aan by Psalm 3, wat eintlik die eerste werklike gebed is in die psalmbundel, die gebedsboek van die Bybel. Psalms 1 en 2 is nie gebede in die strengste sin van die woord nie, dis die voorbereiding tot gebed. Hier vind ons dus die eerste werklike gebed in die psalmbundel. En dit is 'n klaaglied. Dis 'n gebed wat die hulp, die roep om hulp van iemand verwoord. Die eerste 5 psalms van hier af is sulke klaagliedere. Interessant, nie? So ons begin Psalm 1 en 2, die leerboek van die gebed, met die regte ingesteldheid wat ons moet hê voordat ons saam kan bid. En die wat dit nie, wat hierdie afgelope 2 sondae in die kerk was nie, kan by die huis fyn gaan lees wat daar staan, dis pragtig. Maar hier vind ons nou die eerste werklike gebed, en dit is 'n gebed wat iemand in nood voor ons stel, waar iemand uit sy nood roep na die Here. Dit sê vir ons dat gebede altyd gebeur te midde van die harde werklikhede waarbinne ons onsself bevind. Ons leef nie in ivoortorings of op eilande nie. Gebede kom altyd op vanuit die werklikheid van elke een van ons lewe. Dit wys vir jou ook dat die Bybel nie die ontvlugting uit die werklikheid is nie. En dat gebede nie ontvlugting is nie, maar dat gebede gebore word daar waar ons leef, daar waar ons nood is. Nou wil ek so 'n bietjie met julle gesels oor die Jode. Tot vandag is daar geleerdes en filosowe wat gaan leer by die Joodse tradisie, se groot wysheid. Die Psalmbundel is 'n Joodse boek. Maar die Jode is oor die hele wêreld heen en deur die eeue heen bekend as mense met groot wysheid. Ons kan baie by hulle leer. En ons kan baie by die psalmbundel leer. Maar wat is dan die geheim vir hierdie millennia ouwe wysheid van die Jode? Ek dink daar is baie, maar ek wil my vinger op een sit vanoggend, en dit is hulle liefde vir verhale. Een van die sleutels om Joodse wysheid te ontsluit is hulle liefde vir verhale.
In plaas daarvan om die moeilijke dingen van die leven te proberen ontsluit of te verklaren met koude logica, met rationaliteit, die dingen in hulle fijnste detail te dissecteren en te analyseren, die dingen van die geloof, die dingen wat rechtig zaak maak, vertel die Joden verhalen. Daarin lê die sleutel tot die ontsluiting van groot wijsheid. Verhalen wat leven, verhalen wat pols met die leven, die levens van echte mensen, echte verhoudings. Hierdie gebed in Psalm 3 is so een gebed. Een gebed wat ingebed is in die verhaal van een levende mens, een sondige mens. Een gebed wat ingebed is in sy geschiedenis, sy levende geschiedenis, sy levende verhaal. Een mens wat gestaan het in levende verhoudings. Een koning. Iemand wat bedreig word door sy seun Absalom. Nou, vir baie mense het gebed een bron van groot frustratie geword. En as jy mooi gaan kyk, wat is dit wat vir party mense of vir baie mense so frustreer aan hulle gebedslewe, wat het vir hulle so moeilik maak om te bid, dan is dit hierdie frustratie. Hoekom word my gebede nie verhoor nie? Hoekom lyk die wereld so? Ons bid dan vir God, vir vrede, vir gerechtigheid, vir genesing, vir 'n beter wereld. En ons bid vir baie meer persoonlike goed is dit. Hoekom word my gebede nie verhoor nie? En dan is het onafwendbaar dat hierdie gefrustreerde geloofslewens by baie mense tot geloofskrisisse lei. En dat mense twyfel, in angst leef of die geloof verlaat. Ek wil het waag om te proberen om my vinger op een paar oorsake van hierdie geloofs- en gebedskrisisse onder ons te plaas. Eerstens, denk ek, maak baie van ons en baie kerke en baie diepgelovige mense die fout om gebede te probeer ontleed en om dit te dissekteer sodat elke bestanddeel in isolasie van die lewende geheel ontleed en verstaan kan word. Want waar wil ons by uitkom? Ons wil uitkom by die beantwoording van ons gebede, want dit is 'n suksesvolle gebed. 'N gebed wat iets kan verander, 'n gebed wat my kan laat kry, laat ervaar, laat beleef waarvoor ek vra. Dit is 'n suksesvolle gebed. So as ek dan so wil bid, dan moet ek gebede ontleed. Dan moet ek dit dissekteer, sodat ek al die onderafdelings kan verstaan, sodat ek reg kan bid, sodat ek kan kry waarvoor ek vra. Maar ons allemaal weet, as jy 'n ding so dissekteer, dan verloor hy sy lewe. Jare gelede was daar by my in 'n gemeente in Johannesburg die konseptuele kunstenaar Ian Waldeck, gelowige man, toe vertel hy my van een van sy kunstwerke. Hy wou gaan kyk wat konstitueer, wat waaruit bestaan 'n lewe, die lewe van 'n mens. En toe gaan hy na die medisyne en die wetenskappe toe. En hy weeg toe op daardie stadium 80 kilogram en hy is 'n man. En hy gaan vra die wetenskaplikes om presies tot op die laaste milligram vir hom te sê waaruit hy bestaan. En hulle gaan kyk na die periodieke tabel, en die ou sê vir hom soveel gram hiervan, soveel gram daarvan, en uiteindelik het hy al daar die elemente, daar die boustoffe waar hy bestaan, by mekaar gesit. Dit was sy kunswerk, en hy het dit in botteltjies op die tafel gesit, en toe sê hy, hier lê Ian Waldeck, dit het precies 80 kilogram geweeg. Dit was al die bestanddele vir die resept, behalwe, dit was nie hy nie. So jy kan een levende mens so dissekteer, dat jy precies tot op die laaste milligram al die bestanddele het, maar dis dood, dit leef nie. Selfs as jy dit by mekaar gooi en jy roer dit, en jy sê sekere toverspreke, of jy bid tot jy blauw is in jou gezicht, dit gaan maar net een mengsel bly. Maar ons doen dit toch met gebed, en daarom is soveel van ons gebede leweloos en dood, en toch al die bestanddele
is daar. Maar verhalen ontsluit die werkelijkheid. En jullie zal zien, hier die gebed is een levende, warmhartige gebed, wat ingebed is in die leven van een werkelijke mens, met werkelijke behoeftes, zondes, problemen en omstandigheden. Verhalen sê een ding soveel beter als dogmas. Verhalen sê goed soveel raker en dieper raak als wanneer ons goed analyseer en dissecteer. Maar toch doen ons dit die hele tijd met geloof, want ons wil beheer hee, soos ek vroeger vanochtend gesê het oor die verlossing. Ons wil graag doodseker wees. Als ik precies hierdie woorde bid, dan is ek die volgende seconde gered. En als ik precies hierdie en hierdie goed ophou doen, dan is ek die volgende seconde verloren. Maar die werkelijkheid, die geestelijke werkelijkheid, werk niet so nie. Kom ons vertel die verhalen. Die Bijbel is propvol daarvan, die verhalen van levende mensen. Ik wil een voorbeeld geven. Dit is een beetje tong in die kies. Net om te vertellen hoe dat een verhaal die werkelijkheid baie raker kan omschrijven als een dogma of een intellectuele gesprek. In die Namakoland was daar een oom. En hier is een ware verhaal. Die oom was bekend daarvoor dat hij nou glad niet een olieverf schilderij was. Kijk, hij was, die mensen het gesê, so lelijk soos die nacht. En toe het mense met hom gesels oor sy lelijkheid. En die oom antwoord toe met een vonkel in sy oog. En hij sê, man, in my jong daar was ek een baie mooi man. Een baie mooi man. En toe begin ek uitgaan met die prachtige mooi nooientjie. En een dag toe ons saam kuier, toe gee sy vir my een sierkweper. En van toe af, ek het my gezicht so getrek, van toe af is ek so lelijk soos wat ek nou is. Wat er wijsheid, dis vol is daar een baie snaakste wees, vir my is dit. Misschien denk julle net, een mens mag nie in die kerk lag nie. Maar, wat er wijsheid is daar in hierdie story opgesluit? Kom ons kyk een bykie, wat kan ons daaruit leer? Deur hierdie story te vertel in antwoord op een bespreking oor sy lelijkheid, sê die oom eintlik een klomp goed, wat hij niet zou kon sê als daar een filosofische debat was nie. Hy sê eintlik, man, wat is jou beheptheid met uiterlijke skoonheid? Hoekom nog hier oor praat? Tweedens, met sy humor ontmasker hy die dwaasheid van die persoon wat die vraag vra, sonder om hom of haar in die gezicht te vat en vervreemding tussen hulle te bring. Wat gebeur nog? Met die humor sê hy eintlik, deur glad nie teleergesteld, hartseer of bitter of op die verdediging te gaan nie, met sy humor en met die verhaal sê hy eintlik, weet wat, ek is eintlik heeltemal gemakkelijk met myself, baie dankie. Het is alles net in hierdie een ou storietjie opgesluit. En een mens sou self kon sê, daar is een volgende en een laaste ding, wat opborrel vanuit hierdie storietjie, een juweel wat dan opgesluit is, en dit is, dat hy eintlik met daar die grappie, met daar humor, voor ons ontmasker, voor die persoon wat die vraag vra, die kwestie opbring, hy sê, wat is fout met jou? Wat is een vraag en ingesteldheid? Is dit in elk geval? Dit alles met een storiekie. So verhalen kan goed ontsluit, dieper, groter en omvangryker as wat ons ooit denk. Ons vertel verhalen oor en oor. Ons vertel ook die verhaal van ons eie levens oor en oor. Hoekom doen ons dit? Om onszelf beter en dieper te verstaan. En soos wat ons leven aangaan, is daar goed wat gebeur. En in een poging om nie vastgepend te word in een hopelose of een hopelose bitter leven nie, is het vir ons eintlik altyd nodig om daai verhaal weer en weer te vertel, terwyl ons al die goed in acht neem, die mooi goed en die slechte goed, sodat ons uit die geheel daarvan kan uitkom by 'n leven wat 'n toekoms het. Die manier waarop jou eie story vertel en verstaan bepaal eintlik hoe vry en oop jy aan jou binnenkant gaan wees en jy gaan leef. As jy gewig gaan leen aan sondes en goed wat jy verkeerd gedoen het, wat buiten verhouding is tot wie God is en tot die rest van jou leven, kan jy een mens wees wat toeslaan na binnenkeer bitter word en een ongelukkige mens word. Daarom is het so belangrijk om jou eie verhaal op een manier te vertel wat strook met die evangelie, wat oopmaak aan die einde en wat nie toemaak nie. En ek wil dit nou vat na gebede toe, want Psalm 3 is so een gebed wat ingebed is in die verhaal van een mens, wat een oop einde het, een oop en hoopvolle toekoms en nie toegesluit is.
Maar dis wat gebeur wanneer ons analyties raak oor gebeure, wanneer ons uitgelewe raak aan een gebed wat naar stichtelijk soek na beantwoording. Eugene Peterson is nou al een ou man, maar toen hij jong was, als dominee het hy sy 8-jarige dochter een keer saam met hom gevat, toe hy een bejaarde tannie gaan besoek het. Hy het besluit, hy wil graag sy dochter saam neem op huisbesoek, toe sy 8 jaar oud. En die tannie het gelei aan Alzheimer se siekte. En toe gaan sit hulle by die tannie en hy vra die tannie om haar story te vertel. En sy vertel haar verhaal. En toe sy klaar is, toe vertel sy die verhaal net so weer, want sy het Alzheimer. En toe sy klaar is, toe vertel sy dit weer en weer, 4 of 5 keer. En die dochterkie het saam met haar pa doodgeduldig gesit en luister na die tannie wat haar story vertel. Haar pa was later angstig dat die meisie onsensitief gaan optree, maar sy het nie. En aan die einde, toe hulle in die motor saam huis toe ry, toe vraag hy vir, hoe het jy dit reg gekry om so stil te sit en te luister na die tannie wat haar story 4, 5 keer vertel. Toe sê sy, papa, ek weet wat sy wil doen. Sy wil eintlik net vir ons sê wie sy is. Dis al wat sy wil doen. Daai 8-jarige dogtertjie het dit gesnap. So is gebede wat ingebed is in die lewende verhale van lewende mense, wat ook hulle help om hulle self dieper en omvangryker te verstaan. Die gebed van Psalm 3 is hopelik die gebed van elke een van ons se hart. Is 'n gebed waarin ons bereid is om te verander. Want jy bid diep. Jy gee nie net, jy val nie net met die deur in die huis, ek wil dit of dat hê nie, maar jy bid as het ware jou lewe. Jy kom tot ander insigte onder gebed. So gebed is veel meer as om net so vinnig as moontlik jou behoeftes af te rammel. Op 'n manier moet jy jou hele verhaal in daai gebed inbring, tyd neem daarvoor. Maar ons wil die hele tyd gebede gebruik om te kry wat ons wil hê, en ons gebruik ook die Bybel om dit so te bewys, vers en kapitel, dink 'n bietjie bijvoorbeeld aan die voorspoedsteologie wat al hoe meer gewild word, ook hier in ons omgewing, nee? Johannes 10 vers 10 is die gunsteling psalm, of lied, tekstvers, van die voorspoedsgeloof. Daar sê Jesus, ek het gekom so dat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. So, daar word vir Christene vertel, luister, die hele idee is dat jy alles sal kry wat jy wil hê. Dis wat hierdie teks beteken. Jy moet oorvloedig wees, jy moet voorspoedig wees. Dit moet met jou beter gaan as met enig iemand anders. Dis eintlik God se wil vir jou lewe. Maar dan vergeet ons net vers 1 van daai selfde evangelie. Ek is die goeie herder, wie nie deur die hek in die skaapkraal ingaan nie, maar van 'n ander kant af inklim is 'n dief en 'n rower. Met ander woorde, hierdie lewe van oorvloed is ingebed in 'n lewe saam met God, waar Jesus die beheer het, waar hy die ingang is tot die kraal. Dit gaan nie net oor my en die vervulling van my eie behoeftes nie. Hierdie lewe van oorvloed is ten diepste gekoppel aan wie God is. Dit gee helemaal 'n ander tekstuur aan hierdie gesprek. Dink aan Matteus 7 vers 7 en 8. Vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra ontvang en elkeen wat klop vir hom sal oopgemaak word. Maar in vers 11 staan daar, as julle wat sleg is, dan weet wat om vir julle kinders die goeie dinge te gee. Hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is goeie gawes gee aan die wat het vir hom vra? God is die een wat gee volgens sy wysheid, volgens wat vir ons goed is. So ergens is daar 'n ander dimensie aan gebed. Gebed moet veel meer en dieper wees as ek wat net die regte goed doen sodat ek kan kry wat ek tog net in Vaders naam wil hê. En as ek dit reg kry, is ek voorspoedig en dan moet ander mense by my leer, want kyk net hoe suksesvol, ryk en invloedryk hy is. En daarom is voorstanders van die voorspoedsteologie en die predikante en pastore wat daai kerke lei glad nie skaam om superryk en suksesvol te wees met stralers waarmee hulle heen en weer vlieg, met groot huise op berge op verskeie plekke in die wêreld nie, want hulle is mos nou 'n voorbeeld waarna die res van die gemeente moet strewe, want kyk net hoe suksesvol is ek, want as jy soos ek kan bid en leef, dan sal jy ook so kry soos wat ek kry en so suksesvol wees as wat ek is. Geweldige klomp probleme wat met so ingesteldheid gepaard gaan, en dis asof dit die modelgebed, die ons Vader gebed, heeltemal buite rekening laat. Onthou julle hoe bid ons? Laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel.
Dit blijft altijd die bidding van gebed, God se wil. En wanneer ons bid, wat ook al ons bid, in ons nood zelfs, als ons diepste soeken nie naar die soeken van God se wil, God se hart, God se heerskappij is, dat is ons bezig om zelfzuchtig te bid, dan is dit een gebed wat gedoem is tot mislukking, tot frustratie en tot zelfs geestelijke dood. Die doodsheid van ander mense en ook van mijzelf. Maar ons soek naar die vervulling van ons begeertes. En wanneer ons dit doen, wanneer gebede so word, dan sluit ons onszelf eindelijk toe. Want ons begint soek naar die skuivergate. Ons begint soek naar die bepalings en voorwaardes wat nagekomen moet word. En dan, en als bizarre uitwassen van gebede, nee, bijvoorbeeld, formules. Jij moet precies die rechte woorden gebruiken. Als je die woorden precies recht gebruikt, dan zal je krijgen wat je wil hee. Dat is ander voorwaardes. Een sekere type heilige leven. Dan word daar geanalyseer en gekyk. As hierdie en hierdie dinge in jou leven is, sal jy nie kry wat jy wil vra nie. Die lyste word langer en langer. Vra 'n bietjie vir mense wat al in hulle hospitaalbeddens vastgekeer is. En dan kom daar mense by hulle staan en sê, weet wat, jy is miskien terminaal met kanker. Maar ek sê vir jou, die Here sal jou genees. Jy moet net doen wat ek vir jou sê. En dan is daar lyste van die rechte formules, die rechte ingesteldhede, die rechte type van sondeloosheid, altijd voorwaardes en voorwaardes, en wat achter dit sit, is altijd die behoefte om te kry wat jy wil hê. So al hierdie uitwassen van gebed, het tenminste drie goed in gemeen. Dit soek nie na God nie, maar die vervulling van die eie ek, die behoeftes van die eie ek. Ons vergeet van God, dit gaan daaroor dat ek kry wat ek wil hê. Een tweede ding wat hulle allemaal ingemeen het, is koue kliniese ontledings, wat glad nie rekening hou met levende mense en hulle geskiedenisse en verhoudings nie. Dit is altyd strak en abstrak, skemas, pogings, om net asseblief op een manier so te bid, dat ek sal kry wat ek wil hê. Een derde kenmerk, dit is nie geïntegreer met my lewe nie. Ek is oneerlik oor myself, oor my eie sondigheid. Ek bluf myself. Op een manier denk ek, ek is oulik, omdat ek een lys opgestel het van iemand wat kwalificeer vir die beantwoording van gebede, en ander mense nie. En daarom is een kenmerk van mense wat so met gebed omgaan, dikwels veroordeling, hoogmoed, beterwetigheid, wetisisme. Ander mense is nie op my vaar, op my vlak van geloof nie. So iemand se geloof is so nabij aan die dood, daar persoon besef dit eintlik nie eers nie. So waar begin gebed dan? Gebed begin altyd hier, by Psalm 3, waar ek weet hoe afhankelijk ek van God is. En as ek weet hoe afhankelijk ek van God is, dan weet ek ook, dat as ek wil hê, God moet een verskil in my lewe maak, dan moet ek God toelaat om God te wees, en in Godse wysheid, volgens Godse wil, die type verskil en ingrepe in my lewe, of ingreep in my lewe te maak, wat God wil maak, dan moet een mate van berusting wees. Alles begin by afhankelijkheid, en dit lees ons dan in die psalm. Maar wat moet ek nog doen? Ek moet myself op die spel plaas. My diepste, echte, eerlijke self, wanneer ek voor die levende God kom staan. As ek speelietjie speel, as ek oneerlik is, ek kan nie vir God bluf nie. Ek kan nie voor God staan en sê, Here, help my, dat daai ander persoon my vergewe, week so te nagekom het, terwyl ek in my hart van harte weet, ek kan iemand anders nie vergewe nie. So as ek voor God staan, staan ek of eerlik met my volle diepste wese daar, of dit help niks, of die gebed word oppervlakkig. En wanneer ek so voor God staan, dan met my regtige ek, met my verhaal, die volle mens wat ek is, wanneer ek die moeite doen om my hele lewe deur te bid voor God, en om te vra om my lewe oop te maak, sodat my gebed oop gaan na die toekoms, sodat my gebed nie toesluit, en van my een mens maak wie sy lewe eindig in 'n doodloopstraat nie, dan kan ek groei. Dan kan ek groei selfs as my gebede nie beantwoord word nie, want daar is 'n dieper beantwoording van my gebed. Dan kan ek selfs nie kry wat ek wil hê nie, en steeds groei, en steeds aanvaar en ervaar, dat daar op 'n dieper vlak 'n beantwoording van my gebed is. Maar dan moet ek myself afhankelijk van God stel, en God se wil eerste en laaste soek. Dit bly die voorwaarde vir een gebedslewe wat leef en wat groei. Mag die Here ons daarmee help, mag ons Dawid se voorbeeld volg.
zodat dit oop zal gaan in ons, tussen ons en God, tussen ons en ander mense, zodat ons rechtig oop zal leven voor God. Dit is wat gebed doen. Maak ons niet perfect nie, gee ons niet alle antwoorden nie, maak je alles recht wat verkeerd is nie. Dit bring ons in die geselskap van die levende God, wat met ons doen, wat gedoen moet worden met ons, wat die beste is voor ons. Partykeer beteken dit, dat ons een bykie moet lei en zwaar krijgen. Amen. Heer ons God, ons dank u vir die liefde, ons dank u Heer, dat u met ons bezig is op een dieper vlak as wat ons dink of verstaan, en ons berus ons nou daarbij. Ons bid Heer, soos u ons geleer het, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, in die hemel so ook op die aarde. Maak met ons wat u wil, Here. Maak in my lewe wat u wil. Maak met my, maak van my die mens wat u van my wil maak. In Jesus' naam. Amen.